Goed, hier wil ons nou kyk wat is die faktore wat 'n invloed het op die besteedbare inkome van huishoudes. Daar word dan 'n paar faktore gelys. En ek gaan die gedeelte van die ekonomiese kringloopmodel gebruik om dit te verduidelik. Hier het ons firmas, huishoudings en die owerheidssektor. Nou, in die firmas word die produksiepeil bepaal. Hier word bepaal wat is die vlak van produksie, wat natuurlik die simbool Y. En dit word natuurlik uitbetaal aan huishoudings as besteedbare inkome, maar natuurlik besteedbare inkome vind plaas nadat die belasting betaal is. So jy kan sien die faktore wat jou besteedbare inkome gaan beïnvloed is die vlak van produksie en belasting. So as ons nou kyk van die voorbeeld en sê indien die vlak van produksie toeneem, wat gebeur met besteedbare inkome? Dan sien ons besteedbare inkome neem beslis toe. So soos wat hier meer geproduseer word, word meer inkome uitbetaal en besteedbare inkome is hoër. So daardie een faktor sal die besteedbare inkome verhoog. Die ander faktor wat te gelys word is om te sê maar wat gebeur as die vlak van produksie daal? Wel in daai geval sal die vlak van besteedbare inkome afneem. Dan kyk ons na belastings en dan vra ons goed, wat gebeur in die geval as belastings verminder? Wel as julle kan sien, soos wat belastings verminder, word 'n groter deel aan huishoudings as besteedbare inkome uitbetaal. So 'n verdaling in belasting verhoog ons besteedbare inkome. Die teenoorgestelde is natuurlik waar dat wanneer die belasting sou verhoog, dan kry ons weer 'n daling in die besteedbare inkome.